En 'n hartlike goeiemôre vir jou. Gisteraand was ek bevoorreg om saam met 'n klomp mense aan 'n massarit deel te neem. En die massarit was eintlik 'n rit van herinnering aan 4 jong mense wat 'n jaar terug 'n bestemming verlaat het om te ry na 'n ander bestemming toe. En die hartseer en die tragedie is dat hulle nooit die bestemming waartoe hulle op pad was bereik het nie. En my vraag vanoggend is, ek weet nie waarna is jou bestemming vanmôre nie. Maar wat van as vandag jou laaste rit is? Jy kom nie by daai bestemming aan nie. Jy kom te staan voor die aangesig van die Here. En God vra vandag hierdie belangrike vraag. Hoekom moet ek jou in my hemel toelaat? En hierdie is 'n vraag wat net jy die regte antwoord op sal hê. En die regte antwoord is natuurlik, Here, omdat ek U kind is, omdat ek U ken, omdat ek iewers 'n belydenis van sonde afgelê het en my hart vir U gegee het. En nou my liewe luisteraar, kyker, jy wat hierna kyk en luister, hoekom moet God jou in sy koninkryk toelaat? Daai vraag is seker een van die belangrikste vrae wat ek en jy eendag aan God gaan moet voor verantwoording doen. Ek hoop, ek vertrou dat jy die regte antwoord sal hê, dat jy 'n kind van God is. Here, ons is op reis. Help ons as ons nie vandag ons aardse bestemming bereik nie, dat ons weet ek is veilig in die hande van Jesus. Amen. Jy moet 'n baie lekker dag hê. Bye bye.